Welkom by ons gids oor die voorbereiding van die M201 opgawe vir oorbetaling. Hierdie noodsaaklike dokument help Suid-Afrikaanse besighede om werknemersbelasting en werkloosheidsversekering aan die Suid-Afrikaanse Inkomstediens te rapporteer en oor te betaal, wat voldoening en akkuraatheid in finansiële verslagdoening verseker. Om die voor te berei M201 terugkeer, begin deur alle paaie en WIF-aftrekkings saam te stel. Dit sluit beide werknemer- en werkgewerbydraes vir belasting en werkloosheidsversekering in, wat die basis vorm vir akkurate finansiële verslagdoening en voldoening aan regulasies. Bereken vervolgens die totale las deur die LOPS en WIF-bydraes by te tel. Hierdie stap is van kritieke belang om die totale betaalbare bedrag te bepaal en te verseker dat alle finansiële verpligtinge akkuraat en betyds nagekom word. Sodra die totale aanspreeklikheid bereken is, voltooi die M201 vorm en dien dit by SARS in. Onthou, die indiening en betaling moet gemaak word teen die 7de van die volgende maand om enige boetes of laatfooie te vermy. Ten slotte, voorbereiding die M201 opgawe behels akkurate dophou van paaie en EIF-bydraes. Tydige indiening by SARS is noodsaaklik om boetes te vermy en te verseker dat u besigheid steeds aan Suid-Afrikaanse belastingregulasies voldoen.